ek kan nie soos in 'n spasie wees wat onnetjies is nie. Ja, dit is net soos ek is soos anders voel my mind everywhere. Maar dis nou nie probeer. op sy netjies nie, obviously. Dis hoe ek probeer my kamer kry. Ek het dit laas jaar dat ek dit oorgeverf, dit al mooi gemaak en nuwe werk ingesit en alles netjies gekry en whatever. Jy weet Terry Wallace? Ja? Dis al twee goed daai. Dit het my geet. Oh wow, ek tog is jou nou wat jy gemaak het. Nee. Dis Of Terry. Dis Wallace, ja, Terry Wallace. Maar daai klein forest paintings gemaak het vir India exhibition. Sy Laas was van Terry. Ek dink nou so, ek dink nou aan Terry wat in my Ja, nee, dis is al. Nou, dis nice. Dit is net vir gegee. Ja. Is julle vriende of Ja, ek het hom nie gesien sinds sy weg is of ek dink sy's weg. Is sy weg? Ek dink sy's weg. Dis waar jy weet, ja. Ek het hom nie meer gesien sinds dan nie. Okay. Ja? Only at like 9. At like 9 o'clock tonight. Huh? Kan jy weet, wat is dit? Something for that time. Okay. So, ek het gou Ek kan het groot geword van my niggies, so dis weer dat ons bly nou nie sy huis. Okay, julle is saam gewoon of net baie tyd saam Ons spandeer? was nie die hele tyd saam. So ons is elke lang naweek ons die hele tyd. Ja, Okay, cool. En jy woon ons klas. So hoeveel mense woon jy? Nee, dis net met twee niggies. Oh, okay. Ja. Dus daar is theory. Is het, wat is Maar dat? jy kan gerus Okay. optel en kyk en sal vanaand film mee. Dit is altyd so 'n interessante Love it. as jy wil fokus en sal die naams aan die kant kan draai. Dis regtig baie That's van. amazing. Oh, en het focus actually. Nie dat het is. It's beautiful. Okay. Remind me amper aan daai wat sê Google glasses like Ja? daai virtual glasses. Dit voel amper so. Cool. Ek het nie so lank gelukkig nie. Almal lees dit soort van 'n van 'n digital interface die benadering. Omdat dit daai real time ensovoort is. I don't know, maar Wat sy camera is dit? Wat noem jy dit? dit is 'n medium format filmkamera. Jy gebruik medium film. Ja, medium format film. Ek weet nie of jy weet hoe dit lyk nie. Ek het al dit gesien, ja. So Maar is dit nie soos net soos 5 foto's? Iets soos regtig gebou nie. 10. Afhangend van die formaat. So hierdie is 6x7, so dit gee vir jou 10 foto's. Wat het jy gekry? Ek het gekry via Gumtree. So daai is die actual grootte van die negatief. So die hoeveelheid detail wat mens opvang is quite nice. Okay. Ja. Dis nie soos 'n dis nie nou nie 'n perfekte square nie, maar dis 'n weird. Ja, dis 'n Dis nice nie- aspect ratio. Ja, dis nie. Ja, maar mens kry Dis attractive. space is medium format wat square is. Vir dan vir 12 shots per rolletjie gee. Okay. So ek gaan gou die lig check. Wow, professional. Speel nie nou rond nie. Yes. Wat doen dit? Sê vir hoeveel hoe meer settings te maak te kan wees. Ja, dis net soos ek dinge afhangend van soos hoe die lig, hoeveel lig wat beskikbaar is, sal ek net maar reading doen wat myself neutral grey gee. En dan sê dit vir my hoe ek moet expose. En dit is 'n black and white film. Yes. Okay. Yes. Okay, double check so. Ek sien self video. Nice. Okay. Ons moet Fine. use celebrity. Fine. Cool. Where do I
okay, maar dit is altyd 'n baie interessante gesprek wat op begin, want dit is soos ek verstaan dat dit sal semi vreemd is vir jou, want jy weet nie wat om te verwag nie. Ja. Ek aan die ander kant is Maar it's interesting. how do I start this or whatever. Ja. In elk geval. Wat het jy skoenappers gekry? Dis baie mooi. O, in Vietnam. Oh, nice. Ja, hulle het regtig gekoop so stuffed stuff. Stuffed Dis dooie goed. stuff, ja. Taxonomy, whatever. Ja, taxidermy. Taxidermy. Baie mooier gesien, maar dan hulle was 'n bietjie duurder. Maar dit was nog steeds nie te duur nie. Cool. En is daai soos 'n familielid of Daai dit is so random? my, dit is random, nie anders as weer weet. Dis my appa grootjie. So cool. Obviously, ik ken myself It's just my fingerprint daar. Dit is my so interessant hoe hulle die met die foto's gewerk het, want daar's op geteken, maar dit is ook 'n manier van retouching. Waar ek sê, ek smaal oor sulke foto's. Ek Ja, weet ek ons weet seker van die vanaf- foto's mos het nie. Ons Ons het duidelik nie lyk genoeg nie. My ma het die mooiste foto's. Dis sulke regte kikkies, maar dis sulke kleintjies. Sulke soos maar is Ja. perfectly square, maar dit is beautiful van wat sy groot geword het op die plaas. Yes, dit is Oh my goodness. soos ek het een hele dag net gesit en deur daai foto's gegaan. Dit was net soos As dit seker like obvious familiealbums, maar dis dit ook dis daai heel klein, so 8x8 cm fotootjies. Maar dit is so intimate en dis altyd fyn as jy na dit kyk, want ja. my ma vir een van die rede sal net randomly dan op daai oomblik ook in die kamer instap en dan sê o, nee. Ja, Dit is die die ongelooflike storie vertel van ja. En my ma het so mooi groot, op so mooi plaas groot geword. So dit soos waar daar sulke watervalle was en Ja. almal en dan gaan ek die foto's en as ek net soos ek wens ek het daar groot geword. It's beautiful. Uiteindelijk is ek nog nie reg, want dit is nie vandag nie. To go? Ek maak 'n klopfoute. Dis niks ernstig nie, maar dis iets soos Okay. goed wat ek vergeet om te doen. Okay. So, ja. Since we're talking about family, Moet ek soos rondloop of iets? Neem jy al foto's of nie? Jy sal weet wanneer ek foto's neem. O, okay. Ek neem gedurig foto's en dan sal ek soos net staan en dan vir jou kyk. Soos 'n normale gesprek. Okay. Excuse. Het julle soos 'n baie sterk sin van familie in julle gesin of like is julle baie close of nie? Wat is julle soos dynamic? It's complicated. Okay, so ons was nogal 'n tight-knit family Ja. gewees. Maar toe die dynamics soos drastically gechange met my beginning of first year, want my pa was oorlede net voordat ek gekom het na universiteit toe, net soos daai Desember voor first year. So toe ja, klomp goed gebeur wat die dynamiek verander het, soos my pa se kant van familie dat soos nooit gesien na dit nie. Ja. En ek weet nie, omdat my ma is 'n onderwyser, so sy income is nie soos great nie. Ek verstaan. Ja, so sy moes gaan job soek daar in Pretoria en sy kon nie hier 'n job kry nie. Toe en ek weet nie, basically al haar vriende en meeste van haar familie behalwe my tannie wat nou hulle ma en pa, my tannie en oom. Hulle is die enigste en my niggie wat ons kind of nog meer kontak het. Die ander het kind of net soos sinds my pa lede is kind of ons gedra by die wy. So ons het nie eintlik baie kontak met hulle nie. Maar ek is close met my niggies en my ma is baie close met my tannie en oom. Veral met my oom want hy is sy haar broer. En wat nog? Ek het obviously nie meer ouma's en oupas nie. alles 'n bietjie, maar ek het oupa gehad onlangs. Ek het sy ook geleer, maar dis about time, hy was so
Hy was soos 91, so. Ek het actually dieselfde gesê toe my oorlede. Ja, ek was net soos wanneer gaan jy gaan? Kan ek nie toe. Maar dis ja, dis nou nie meer nie, dis net Ja. soos luister. Ek kan nie dink dat dit nog so lekker is om so uit te wees hier, weet. Ja. Ek sê nog oor van jou pa. Nee, dis fyn. Ek sê ek Dis het nou nou 4 jaar. reageer nie, like ek het my pa verloor toe ek 'n maand voor my eerste verjaarsdag. Okay. Ja, Het jy so ek stiefpa hom- gekry? Nee, so ek het hom nooit Okay. geken nie. Wow. So ek ja, ek weet nie op 'n paar nie, maar ek weet nie hoe dit Ja, ek dis situasie is maar anders. verloor of so nie. So dis altyd vir my interessant as ek vir mense sê ek het nie meer 'n pa nie, so dit is ook so jammer, ek sê so. Hoekom is hy jammer? Jy het hom nie geken nie of jy ken Ja, ja. hom nie. So like chill. En so ja, maar dit is altyd vir my ook interessant om ander mense te ontmoet wat hulle pa verloor het. En ek Ja, voel nog of steeds iemand like- baie belangrik, soos 'n pa Ja. van haar. Ja. Ek weet nie, maar daar's altyd iets spesifiek aan en ek weet dit is moontlik problematies om dit te sê, maar daar's 'n tipe van 'n verhouding wat ek dink kinders ontwikkel met hulle pa. Dit is obviously anders van persoon tot persoon en ouers en whatever. Maar ek het nooit daai gehad nie. So dis iets waar moes flippende skierig soos Ja, want ek weet nie wat hoe dit sou wees of whatever nie en dan ja, ja. ek het nou weer op 'n ander tangent afgegaan, maar Dis cool. ja. Ek het nou weer nie soos 'n great verhouding met my pa gehad nie. So ek weet nie, ek het wanneer hy weg was, het ek eers aan begin mis. Toe besef wat ek gehad het. Toe was ek soos maar ek weet ons nou nie 'n great verhouding gehad nie, maar kon ek nie wat nou? Sorry, ek is useless vandag. Wat het verkeerd gegaan? Ek het vergeet, oh my gosh. Begin die film. Nee, ek het vergeet om die film actually te wind, dat die film daar is om foto's mee te neem. Great. So die foto's was geneem, het net nooit gebeur nie. Ja, like soos ek wanneer ek na Frans huis toe gaan. Ek het nie geweet eintlik. Of nie dat jy nie weet wat doen nie, maar ek sal net, ek is vir een van die rede net soos bietjie off my game vandag, which is fine, it happens to everyone. But now I'm ready. Ja. Ek gaan dit nie meer iets maar. Dis fyn. Sê het jou pa meer begin waardeer. Ja, wanneer ek actually weg was. En toe besef ek maar soos daar's sulke security involved met dit en sulke jy weet, ek weet nie dit daar's net sulke, ek weet nie hoe om dit eintlik te verduidelik nie, maar daar's sulke security met 'n pa wat daar is. Jy weet, hy is altyd hy take care of everything, verstaan? Soos hy jy's kind of, jy hoef nie te worry vir die meeste van jou lewe nie, want Ja, want ja, ek verstaan. jy het worries, maar ek het nog nooit worries gehad soos wat ek gehad het nadat my pa oorlede gehad is. Ek was soos, nou met ek actually, nou is ek actually op my eie. Ja. Soos, daar's niemand om back te fall op, soos, jy weet, daar's nou stability of nou, ek weet nie. Dit was my baie weird, want ek het Ja, nooit dit eens is waar. agtergekom nie. Is daai insecurity wat sal inkom en Ja. ja, onsekerheid van Ja. gaan ons fyn wees of hoe gaan dinge dan wees? Ja, want omdat my ma nou en ons het soos die testament het bankrot gegaan. So ons was actually bang dat hulle ons goed gaan kom haal. So ons het niks uit dit uitgekry nie. So, ons het Ja. gedog ons gaan want my pa het goed gedoen. Maar ons het gedog nee, ons gaan alright wees. En hy het ook vir ons gesê ons gaan alright wees, maar toe vind ons uit nie, jy weet. Toe besef ons maar, ons eintlik nou op ons eie. Moeilike Ek kan nie swart, ja. nou kyk na my ma nie, ek moet nog swaat, ek moet 'n lening probeer kry. My suster is soos getroud, sy het haar eie lewe, soos ons almal Ja. was net scattered, waar ons, jy weet, soos familie, alles was so stable, jy weet, en security, en nie, ons het geld, ons het, jy weet, ons is okay, kan swaat, en toe was alles ewe skielik net soos, shit, nou moet ek survive, jy weet. Maar dit was cool, nie cool nie, dit was nie cool nie, ja, ek het maar dit was bedoel. goed vir Het my. was allemaal die manier van praten. Het is net als cool, whatever, maar als ik van hier casual. Ja, mens moet oppas wat jy sê. Ja. Oké. Cool. Maar jy moet ek jy altyd sê. Nee, je kan Like- letterlijk, als je voel je wil leren, kan je leren. Als je wil opstaan en rondstaan, je kan dit doen. Je kan letterlijk dus... Ja, ik weet het is weird dat ik enige directing doe niet. Ja. Maar het is meer oor die conversation en so aan. Okay.
En ook, dit vat soms my 'n tydjie om aan die gang te kom met foto's sien, want ek spandeer ook nogals tyd om soos te kyk hoe jy beweeg en wat jy doen en so net is al Photographer. net so ek beter van verstaan het van Dit vir wanneer dans en dan kry wanneer is jy dit die idee. ja, wanneer is dit veilig om foto's te neem met jy nie soos onverwags moet beweeg. Ek weet nie. Okay. Ek gaan er nie te veel oor praat hier. It's a art. Van anno. Okay. So was er soos geen father figures soos was al kind of iemand. Nee. Ek het baie na my ma gekyk. Ja. So sy was maar alles. Was hy soos 'n sterk vrou Dis my ma. independent. My ma is die ongelooflikste persoon wat ek ken. Sy is die nice, gelukkigste persoon wat jy ooit sal ontmoet. Sy is ook die mees opvaardig, sy is so sterk, sy is determined, sy is net soos Wow, jy praat baie goed oor jou ma. ek is baie lief vir my ma. Sy doen ongelooflik baie vir my en So, ek het baie respek vir haar. het jy ander siblings? Ek het 2 ouer susters, as ook 'n ouer broer. Dus ons is 4 kinders. So my ma en ander paar lede is en dit was in 1993. Moes jou ma nog Nou, ons almal kyk, almal groot maak. Sy het al 3 van hulle al die universiteit gesit. Ek is nou obviously die laaste een wat whatever. En ek weet nie, my ma is net ongelooflik. So in 'n manier was my ma eintlik That's great. so was sort of in 'n manier 'n fatherly figure. En Soos hy both roles kind of. ja, sy het my ondersteun, sy het my geleer van Of at least al basic probeer. ja, ek dink eers dis 'n ding van soos in my ondervinding, ek weet daar was nie hoe dit was van haar nie. Ek seker dit was nie maklik nie. Toe het wel gevra. Nee. Actually. Maar net in my ondervinding, het was nie iets wat sy soos probeer om te doen nie. Sy was net my ma en sy het 'n ongelooflike konfrontatie of sy is net baie goed daarmee. So ja, I don't know, like my ma beteken vir my baie. Ek kan nie sê wat andersins dan my Ek is baie lief vir my ma, maar ons is baie dinges familie, baie unemotional kind of. Maar ons is baie lief vir mekaar, maar ons wys dit nie deur soos dit sê om te sê ek is lief vir jou of jy weet ons is nie affectionate nie. Ons is nog als eenders. Ons is nog als eenders, like ons is 'n baie close familie, maar dis ook jy weet jy het mekaar baie lief, maar jy is soos jy hou dit in. Soos ek weet nie, jy express, jy weet nie eintlik hoe om dit te express nie. Ja. As ons soos mekaar sê ek is lief vir jou, dan voel dit sommer weird ook. ja, ek weet nie. Kan nie onthou wanneer ek opkom maar obviously as is 'n kind wat ek dan sê mens. Ja. En ek sal sê baie sê op die foon, love you, en dan sê ek nee. Maar ja, dis hoe ver dit gaan. Ek is mal oor dat portret van jou pa. Dis terrible in hierdie kas, moenie eens kyk nie. Dit lyk nog steeds nie. Ek sit net vir hoe jy dit probeer inkry. Ek het al aantal in 'n foto ingewerk. Ek kyk maar net so of dit dan van Het is maar altijd interessant, family histories en families. Het is altijd wel interessant, want het is interessant, want my op een grootjie was soos een of ander commandant. En my oupa was ook soos hoog in die army en sulke goeie. So, het is my net interessant, want ek sien nie myself enigszins soos 'n leier. So ek het eers 'n toets gedoen, so personality toets en toe, maar dit is 2% leier. So ek sê I'm good at following, maar anyway, dit was net interessant, different families. Ek weet nie, want baie goed word oorgedra, glo ek, soos deur jou genes, obviously. Maar dink So ek jy kry baie tyd is met mense spandeer en voel dit van self geaktiveer word of wat. Ja,
Ek wonder, my ma sê altyd my broer is so baie soos my pa. Ja. Is, Maar ek nie tyd spandeer. Is hy ouer? ja, my broer is soos 15 jaar ouer as hy. O, Ek is soos 'n serious lam. ek is ook die laatste dan. My broer is 10 jaar ouer as ek, my ander suster is 13 jaar ouer as ek, en dan die oudste suster, sy is 15 jaar ouer as ek. So it's like worlds apart. Maar dit is nou nogals nice. Obviously dat ek ouer is, ek kan eintlik Dit is want hulle het nou families hier kan gaan kuier en hulle is gesettled. Dis ek het sien. Ons kan eintlik so meer relate met hulle. Ja. As 'n kind en jy het soos 'n broer of 'n suster wat like 20, 25, 28 jaar oud is, dan is jy so van jy kan nie eintlik so vir is meer soos 'n speelding vir hulle as iets anders. Ja. Whatever. Maar dat is baie cool. Ja. En jy kan actually mature conversations hou. En hulle gaan nice goed bekostig. O, okay. Is hulle ryk? Soos nie ryk nie, net soos hulle is in 'n gemaklike posisie. Like so lekker kos en goeie wyn, dit is dan. Maar ja, jy moet van kos maak, nie? Ek doen, ja. Ek love dit. Maar dis is 'n stokperdjie. Kos maak ja, maar ek is meer baking? ja, as ek wil regtig nou ontspan en lekker tyd hê, gaan ek bak. Ek gaan soos Okay. iets vind en ek gaan dan bak. En dit is wel die lekkerste ding ooit, want dit is 'n hele proses agter dit en jy kan spandeer tyd met soos hierdie ding maak. En aan die einde kan jy die ongelooflike lekker ding eet. Ja, so jy voel soos hoeveel keer beter want jy het dit gemaak en dit is soet. Dit is alles. Ek hou van baking, maar ek hou meer van alle kos maak. Soos ek love kos maak. En dis maar vir my die mees interesting part van is culinary arts, whatever, is meer soos the creativity behind it. Soos as 'n creative dishes sien of soos wat soos iets anders is, maar dit lyk ook asof dit regtig soos lekker kan proe of cool soos flavor combination. Dis vir my soos 'n cool art. Dis my ek love dit, maar ek kan nie hier dis nou soos jou recipe, dis ek self opgemaak en dan teken ek dit nou. Dis meer cool. Maar ek weet nie of hulle almal werk nie, maar Wat sê nog nie actually hulle gemaak nie. ek het een van hulle al gemaak. En hy het uitgewerk. Hy was actually baie lekker. Ek het die voorste ene. So wag, ek het gesien. Daar's nie veel in nie, maar don't judge. It's no word. Maar ek het hom nie presies soos daai gemaak nie. Ek het baie veranderinge en dit lyk ook nooit soos die prentjie. Dis so cool though. En ek weet nie of alles reg gespel is nie. Maar ek love it so baie. Dis my soos my mees relaxing thing to do. So wat droom jy net met iemand hierdie resepte op of soos ek sal net so sit en in my spare time so ek net dink aan flavors wat lekker sal wees en dan hoe dit kan werk. Ek weet nie. Daai second een moet jy nie lees nie, dis 'n fail. Dis 'n fail, moet dit nie lees nie. Daai gaan ek nie eens probeer maak hier. Twyfel is nie reg nie. Dit is baie interessant soos kombinasies en goed en stammetjies by mekaar sit. Ek het ander boeke ook met soos tekening. Dis nou ek kon nie kry nie. Toe het ek nou maar hierdie gebreekte boek uitgekrap. Ek dink ek het dit dalk in bokse iewers in ons stoorkamer of iets. Dis 'n lemon flower. Dis flowers van 'n lemon tree. Wow. Proe dit so lemon? Dit produces niks. Dit is net vir die mooiheid. Dis absoluut net vir die mooiheid. Dat is baie cool. Ek het eintlik gedink ek wil vir my 'n boek begin dat ek soos begin resepte neerskryf wat ek maak en actually goed werk. Ja, soos ek wil nog altyd iets bou, tweede een gaan nie werk nie, maar en my ma, dis interessant, my ma het sulke dik boeke van, want sy het dit studeer, sy hy het kinders studeer om met skool te gee en hy het kinders nou soos kos maak. En sy het soos 'n sulke dik boeke vol recipes wat sy self geskryf het ook. Maar dis nou nie kreatief nie, dis meer soos ijskasterde en sulke tipe goed. Jy weet soos perfekte beskuit. My ma het daai gedoen. Ja, extra funkies, ja. Pavlova. Ja. So dis sulke boeke, maar dit is so mooi die boeke ook want dis alles handwritten en is dik. So dis vanaf sy op laers,
college was, so dat sy dit self geskryf het en so self geplak en dan sny sy recipes uit boeke uit en dis baie cool. Sy love kos maak so. Elke keer sy hier is en goed, dan probeer ons maar saam kos maak, jy weet. Dis net so lekker ding om te doen. Dis Dis relaxing. It's relaxing en jy was just veral ook om saam met iemand kos te maak, daai tyd spandeer saam en dan die ding maak en dan kan saam sit en dit eet. Dis so bevredigende. As dit nie so lekker is nie, dan is maar dan lag jy daaroor, dan moet jy kan lag daaroor, anders jy weet. Dan lag jy daaroor en kry pizza. Ja. Soos ek het soos daai een dessert gemaak en toe vat ek dit na so 'n braai tipe ding toe. Nou vir 'n voorgereg dessert, okay? En toe was dit soos regtig lekker vir almal, maar een van die goed was 'n complete disaster. Ek wou white chocolate balls gemaak en toe het dit net geflop, want ek het die perfekte cooking chocolate gekoop, maar ek wou dit temper en toe het hy te ver oor die temperature gaan te split hy en toe So daai weird curdled. Dit was so 'n curdled white chocolate en het kliphard geword, want dit het obviously gesplit, so dit is nie meer so lekker creamy nie. Ja. So, dit was daai deel, ek het maar net vir almal gesê, luister, moenie daai deel eet nie. Ek het tande breek en nie so lekker proe nie. Ek het een keer 'n white chocolate mousse gemaak wat so flop was, want ek het hierdie regtig 'n cool resep gekry op van MasterChef af. So as een van daai masterclasses in MatPress en dit gegee, dit was blijkbaar soos 'n regtig gemaklike chocolate mousse. Wat is season? Want ek kyk nog soos van die begin af. Die een wat nou onlangs op TV was, Season 8. dink so. Season 7, ja, season 7. Want season 8 is nog nie uit op TV. Nee, maar mens kan dit. Dis waar Billy gewen het, nee. Die meisie. Ja. Ja. Ek het een van die hele tyd gedink dat Georgia gewen het. Ja, nee, in my kop het ek gedink jy gaan wen. Dit was my favorite nie, maar ek dink sy gaan wen. Ek nou ja, nie wel Billy gewen het. Laat hom maar gaan kyk. In geval, maar die resep was baie cool. Dit is nie 'n actual chocolate mousse nie, maar dit is basies soos en ek kom eens soos 'n chocolate ganache maak met die warme sjokolade gooi. Dan vul jy dit in. Ja, ek hou van desserts, man. Desserts, ek hou van Sweet kos stuff. ook. Like dit dan af. Wie wat ek gevind? Ek het gevind Suid-Afrika het nie eintlik nie Suid-Afrika nie. Of dalk Suid-Afrika. Maar ek sal nou nie presies weet nie, maar ons is nie sulke erge foodies. Ek weet nie, soos daar's nie lots of creativity. Ek dink daar is, maar jy moet soos baie spesifieke soos fancy restaurants, maar dat is die nog paas in die berg moeilik om te kry. Ek dink soos in Australië byvoorbeeld, en dit lyk vir my asof daar hulle net soos oral. Dit meer accessible is. Ja, en regtig good restaurants oral is waar hulle soos jy weet regtig good recipes het. Good food. Good recipe, good food. Ek is baie one-dimensional, ek voel ek sê die hele tyd. Maar ek weet nie wat om te doen nie. So, dis fine. Okay. Ek gaan het gewoon lense verander. Macro-lens op dit. Sien, hier is my Proposal. Research proposal. I've actually... Sorry, ik ga het eerst afkrijgen en dan Dis zal fine. ik interact. That's fine. Soek jy 'n stukkie? Nee, dankie. Ek het al soveel geëet vandag, dit is niet belachelijk. Ik heb vroeger vanoggend met Chase Stapel, wat saam met Willie was. Ja, ja. Dit ek vanoggend net moes 'n bietjie weer opgevang en so pas en wat wil ek. Het pastry het gekry by skone kompanie om vir ons te eet. En ek het dit gehad. Wat was dit by vrygevoed? Ek en my suster. Ja. En ek het toen nog later, die surprise, Kalen, denk ik, dat in jouw klas is. Voor mij is het een slab, like, Smarties chocolate. Jy het geraad vir iets. Nee, ek het al gister gehaald met just Photoshop van ons. Nice shot. En ek het al toch anderen. So was 'n bietjie van 'n reckless daar. Ek het actually fine, ek het al gechat. Wow.
Ja, want ek ook gesien het dat sy 'n bietjie van 'n Shame, maar ek dink almal meeste van julle in DCD is nogals emotional. Yep. Ek dink daar was ten minste 3 breakdowns gister wat ek gesien het. Nee, ek stem heeltemal saam. Ons is baie emotional plus. Yes. Nee, so nice. Ek het so 'n klein dille eentjie wat eintlik basies dood is. Ja, ek dink hy is half dood daai. Nee, dit is fine, dit is lewende. Wat cool hè. Seker die ouer goed. Ek probeer my revive. Ek het nou buite gehang om dood te en ek is weer lewe gaan kry. Ek is nooit happy met my kamer net vir ander deels het. My kamer is netjies vir 'n week en dan het ek net shit was. En ek het dus een desk wat sal my work desk is en dan kom er net dat is 'n hoop teorie daarop. Daar's is gesnyde goed en anti-ladders en dis net soos gespras. Ek doen alles op my bed. Wil jy Alles. Ja. Kan niet zo werken. Nee, ik moet actually. Ik kan niet zo werken. Krijg je van haar yoga balls en Ja, maar net geen yoga ball. Maar. Ja, nee, dit gaat werken. oh man. Dat is mooi. Dat is wel mooi. Ek dink nie dat sensitief is maar ek normaalweg sal ek elke gesprek begin met die vraag of op een of ander vraag hoe identifiseer jy? Ek weet nie gemaklik is om daar te praat in die situasie nie, maar if you are net om dit self bietjie te verduidelik en te elaborate. Maar soos stel jou question weer. Net hoe identifiseer jy? Wat is jou om vir 'n voorbeeld te gee. In terme van sexual identity of met jou identity. Your gender identity, your sexual orientation en daai vibe. I mean, soos al die werk wat ek doen gaan oor queer identity en Stellenbosch. So daar is daai aspek van die werk wat ek baie graag wil address. So vir my, ek identifiseer openlik as gay man. Ek is gemakkelijk met my masculinity as man en het maakt vir my sin. Ek het geen soort issues met my life of whatever it is. I'm quite comfortably a man, although I am very much in touch with expressing and experimenting with my gender identity. Soos, ek het ook net seker 'n paar keer in drag gesien in 'n appartement. Wel, net een keer. Net een keer? Ja. Oh, okay. In geval. Ek het ooit gezien. So ek speel rond daarmee, maar dit is nie, dis my soos, dat is vir fun en vir play en so aan. So ja. Jy doen het baie goed, jy het dit self gedoen, jy my dat. Ja. Baie goed gedoen. Dank u. Weet jy, some practice daar na die jare of is dit soos YouTube tutorials? Dis ure is YouTube, as ook, dis nou al 'n paar maande, ek het nou al 'n paar keer gedoen, so mens begin so half uitfigure wat en wat nie en hoe en so aan. Dis baie fun. Weet jy wie's Kimchi? Ja, ek love kimchi, dit is so goed. Soos sy make-up skills is en soos die sy is vir my soos art, ek soos sy is uit en uit. Kyk jy RuPaul's Drag Race of nie eintlik nie? Ek het dit baie lank gekyk en ek het die latest season gekyk tot soos episode 4 of 5. Toe vergeet ek bietjie daarvan, want ek het MasterChef gekyk. Maar ek sal probeer terugkom na dit. Ja, dis goed, dis regtig baie cool. Dis baie interessant. Dit is my baie interessant hoe hulle is sonder die drag. Ja, dit is net my transformation te sien. Francis, val die eerste keer kom in, hoe lyk jy uit? En dan so 'n paar minute later is dit soos wow. Ja, dan also goed aandruk as dit sulke bold goed dat jy mos bold maak. Die hele illusion is net soos weg. Alles like crusty, alles like patchy, alles like net soos Dis so raw. Ek weet, maar dis wow, dis mooi. It's very interesting. Dit is daai is 'n event. Oh, ja. So nice.
Ek weet dit is nou 'n soort I love anything grey, obviously, so Ja, grys is wat obviously kleur. myne ook. Dis regtig my obviously. Grys en blou. Blou is Grys. soos onlangs my kleur wat waarna ek baie. Ja, ek het 'n onlangse black craze. So ja. Ek het ook soos as ek my klerekas opmaak, dis basies dit. O, ek dis En dan interessant. so blou. Dat jou kleur ook favorite kleur ook grey is. It's nice. Of just variations van grys. Dis net interessant weer. Ek wil net al daai nog steam, want dit is baie Whatever. actually deze dit. Maar okay, so hoe ek identify. Ja. Ek weet dis 'n baie werkvraag. Maar ek sal my bes probeer om Dit gaan net soos universiteit interpretasie daarvan en whatnot. Wel, ek het dus uitgekom wanneer my pa oorlede was, wat ek was dus excellent opportunity, jy weet. Okay, so die eerste jaar was. Okay. Nog altijd gestruggle met gay feelings, nog altijd, jy weet, struggle omdat dit so 'n probleem is vir almal. Jy weet. En dit was maar moeilik. Toe baie bullying gaan baie bullying. Veral in laerskool en So ek het dit misverstaan, jy het self bullying ondervind nooit uitgekom en ek sê nee, Nee, excuse, nee. nee, ek het dit nie. Jy was soos ek het my kans gekry, soos ek het 'n kans gesien om nou free te word. Jy weet, well, spread your wings and fly. That is very much so. Ja. Toe het ek Ruan, toe het ek uitgekom en toe weet al my vriende, my familie weet. Toe het ek Die familie is in jou ma en jou suster of ja, my kluisfamilie. Maar ander familielede het ook eventually uitgevind, maar meeste van my pa se kant van hulle is kinderbekker. Okay. En hulle like om stories te weet. En I'm probably proud in it. En is nie meer die doen. As die kans ek sal hier teen lees sit. ja, jy kan doen wat jy wil. Ek maak net seker want is baie as is baie soos Nee, ek doen dat jy wil. Toen het ek gedoen wat ek wou. Dit is al ja. En ek het kind of ge-experiment en ek het net gedoen al wat ek wou doen, alles en sexually experiment. Toe het ek eventually wat doen jy? So kyk vir my. Okay. Ek sê dit. As ek enigstens Sien jy my dan? Ja. Okay. As ek enigstens seker wil bewegings doen, as dit is ek wat ek is basies die tripod. Okay. En hoekom moet jy om dan saam bly? Soms is daar nie genoeg lig nie en so jy kan daar 'n stit gee en dit is maar altyd nice om te hê ek sal meer spesifieke komposisies wil doen. Okay. Cool. Toe het ek 'n ou gehad vir yes, you can say it's 2 years. But yeah, 2 jaar. Dit was nog eens lang. Ja. So ek het soos fully dit soos explore en toe daarna en toe het ek net soos ek het net altyd gevoel, jy weet, soos I want something more, it's not like satisfying enough, jy weet. Wat jou verhouding of Ja, ek dink verhouding en net soos alles. Ek het gedog dis wat ek wil hê en as ek dit gaan kry, gaan ek, jy weet, soos ek wil nou nie hierdie cliché gesê happiness find. ja, maar dit is tog waar tot Maar seker ja. Ek het gedog ek gaan happy wees, okay? Maar ek was dus actually meer unhappy. En ek kon nie verstaan nie, want ek soos in my mind het dit my happy gemaak.
maar toe wanneer ek daar was, het dit nie my happy gemaak. So ek was toe was ek baie confused en ek was soos, maar this is what I was like dreaming about since I was like a little kid, to break free and just to do all the stuff that I wanted to do. En dis 'n lang storie, maar ek gaan dit probeer kort hou. Toe ek het vriende gemaak en hulle het altyd gepraat oor religion en So jy was nie eintlik vreeslik gelowig voor jy nie? Nee, ek was jou familie is dit ja, nee, ons was soos 'n tipiese Christelike huis, maar ek het geen soos personal relationship met God gehad nie. Dit was soos die man met die Bybel en dis regtig moeilik om te lees. Ja. En as ek bid word ek kan nie slaap, jy weet, dis is so dat was my, I don't know, ek het nie eintlik nee. Dit word As nie religious slaap, nie. that's great. Huh? Dis so great, as ek bid word ek kan nie slaap. Ja. Dit som dit baie op so of daai gevoel of daai Ja. Die religiousness. Jy weet, soos, I don't know. Anyway, to invite my vriendin my na kerk toe. Okay? En ek was baie skeptical want ek het geweet die kerk voel so oor hierdie saak en ek het geweet en I had my fair share of churches like just slaughtering me in a like okay this harsh words but ek het net ek onthou wat ek gevoel was van ek het kerk toe gegaan en dan sien ek die mense wat my soos jy weet die name genoem het daar en dan smile of my as ek nee, dat doen jy. So dit het my so afgesit en ek het tot self, jy weet, soos die belydenis ding en mense doen, ek moes dit soos al doen, want allemaal, jy weet, moet dit doen. Toe gaan ek en ek soos, en ek gaan nou op die kamp om dit te doen, maar ek het nie eintlik geweet wat ek bedoel, wat eintlik, ek het net gegaan my ouers sê, toe, word ek so geboelie op die kamp, op die belydeniskamp? Ja, dat ek soos, maar dit is nou al 17 16, 17. Toe, sorry. It's fine. Selfie. Toe het ek, toe het ek net soos gekoot alles. En toe sê my ma nou, ek gaan nie dit doen nie. Hulle was baie upset, maar, my ma. Ek was actually in die belydeniskamp toe. Belydeniskamp, ja jong. Maar ek het net uit en uit, ek is dus, nee, ek voel nie gemakkelijk daarmee om voor die hele gemeente te gaan staan en my geloof te gaan bely aan God nie, as dit nie iets is wat ek myself mee kan verselfig nie, ek is net soos, ek kan nie. Ek stem, dit moet nie iets wees wat ander mense. En ek wil nog steeds die spasie respekteer, al is iets waarmee ek... En jou ouers wil jy ook respekteer, soos jy. Broer, dis maar gegaan het, maar ek kon dit nie meer vat. Toe was ek soos, take me home. Toe was hulle kwaad, maar toe het hulle oor het gekom. Dit was altyd vir my, ek onthou, shit, maar ek maak het nou lang so nie. Nee, praat, like, jy kan letterlik, as jy gemakkelijk is om so te praat, dan... Ja, en toe het ek soos by die, toe gaan ek maar kerk toe, maar het is nou nie meer met my parents, maar dit was maar altyd terrible, ek het altyd soos hysterical, soos bietjie soos panicky geword, van ek net voor kerk, soos ek het soos bietjie anxiety gekry, maar serious anxiety, soos ek voel soos sukkel om asem, maar ek het nooit vir my soos my parents gesê nie, maar ek is soos regtig gesukkel om te gaan, en dan, as ek dan gaan, dan moes ek gaan met my beste outfit ooit, net om te wys, soos, ek trek mooi aan, jy weet, en almal het altyd soos vir my gekyk, en gesê, ja, Ruan, jy is so stylish, jy is so, jy weet, en dan, dat ek altyd soos dankie, ek het so comfort gevind daar, en ek was net soos, weet ek moes, 'n tas aantrek, ek moes, kraggie met slim fit alles en daar was moeite daai tyd okay het draai en so aan. Ek het daai trains aan. Well, ek het probeer at least, maar anyway. Toe nooi ek finish dan hy
Lanai, soos nou, ja, geen van Lanai, ja. Sy het my genooi. Baie enthousiasties Lanai. Ja. So enthousiasties. Sy's 'n positiewe energie. Maar Sy sê nie weer al gesê het. So goed soos sy sê alles is kies oop. Alles is klein kies. Kies is alles klein. Actually, praat sy. onlangs, nie onlangs, het is nou 'n maand of twee. Het is 'n maand. Ja. Dan kry ek die voice note van hom daar. Voice? Hy is trouwens, ek weet nie wie weet wie ek is nie, maar ek staan net hier om die brille en ons voor 'n vlag praat. It's fine with you, it's whatever. Ja. Dus hy het soos weet van die auction en Wow. van daar en wat ook al so en Dis wel ek ook weet hoe werk. Ja. Ja, dit was interessant. Ek is soos besig om ek's by die huis en soos my kamerjas, 'n glas wyn, ek gaan nou vir my aandete maak. Kom in die voice note van sy. Ja, maar sy is ook nie skaam nie, hoor. Nee, maar dis goed. Dis goed. So, mense is interessant, ja. En toe nooi sy my en ons het soos vriende geraak. En toe nooi sy my na kerk toe en goed. Ek was obviously skeptical, maar toe gaan ek. Toe eerste keer was hier en ek het soos ook die een ander vriend van my wat ook wat in die kerk was of so iets het my gesê moenie by kerk toe gaan nie soos moenie is dink daar nie so ek wou nie gaan nie maar ek het dan maar net gedoen jy weet vir hulle omdat ek my vriende gemaak het met hulle en so jy weet laat ek net at least een keer gaan sodat ek hulle net happy maak met dit want hulle het die hele tyd my genooi okay. So en toe gaan ek in die eerste keer was alright, bietjie gedink, weird en goed. Toe tweede keer of derde keer en toe het hulle soos 'n ding waar hulle mense vorentoe loop en toe dog ek wel dit is so applicable. Soos ek kan nie onthou wat dit oor gaan nie, maar toe gaan ek maar vorentoe maar ek was meer soos investigative in wat ek gedoen het. Soos ek sê, let's try this thing. Yeah. Let's see what can it hurt, wat kan dit seer maak. Net soos why don't you just be open, jy weet? Toe gaan ek vorentoe en ek soos in die ou praat met my en hy sê, jy moet in 'n sel kom en jy moet nou is dit want dit is baie belangrik. Almal wat daar in die kerk is. Nee, dis hulle vat dis baie privaat. En hy sê net soos, hoe gaan dit en hy was graag saam met my koffie en goed en ek was net soos, kom wil jy doen met my koffie? Het jy nog by die staan met Karel gehad? Ja, okay. So ek was kind of ook baie nuuskierig on daai side of idiots want ek het nog altyd het ek soos ek het altyd gebid en ek het altyd 'n curiosity gehad oor God en soos jy weet soos am I like who am I, why, all that stuff. Yeah. Why was I created and all that. En toe die ou en ek het gedog okay this institution wants to, recruit me. En toe besef ek die ou wil net regtig my leer ken. Wat vir my soos cool was. Dis 'n klokkie. Ag, ek kry my niggie dit. Kan ek hierdie Ja, nee, jy kan maak dit dan. Nog aan die saak nie. Ek wil nie iets. Ja, ek wil dit maak. Hallo. En dis mense wat vars vleis verkoop. Nee, dankie. Okay. Vleis by die deur. Ja, ek trust dit in die kar. Ja, vars vleis, het ek reg gehoor? Yes, dis weird. Wat is vars vrug? I don't know. Ja. Jy was by wat ons jou koffie wil gaan. Ja, en toe besef ek hy wou my leer ken. Dis ook actually wat is hy gay? Dus kom hy, soos ek nie eintlik is sy intentions het was, maar en toe was dit regtig nice want hy was soos ouer ook. Hy was soos hy het al 'n job gehad, okay? En kan nie onthou wat hy sê, maar toe wou hy net my leer ken. En toe het actually net hy het soveel liefde vir my gewys, soveel omgee in 'n like a brotherly way, jy weet. En dat ek soos ek het slowly but surely net my hele perspectief begin verander.
en hoe meer ek mense leer ken het in die kerk en anderste mense wat dieselfde weer gegaan het en stuff, toe is ek net, en ek was soos, it's actually baie personal dat ek al goed sê, nee, is it te personal? Okay. Toe het ek soos, Dit hang maar af van of jy gemakkelijk is, maar nee, ek is gemakkelijk. Soos, het gaan oor hoe jy wil deel en nee, ek denk so gemakkelijk. Nee, wat heb ik gezegd? Lost my train of thought. jy het besef, Ek meer die mense leer ken en bietjie meer en meer begin oopmaak. Want ek het net soos begin besef my mense gee om. Maar ek het maar ek vind wat gesê wat so lifestyle, ek lewe hier is as nou seker nou vir hulle scandalous of iets is dit. Toe het ek toe het ek begin net questions die hele tyd, want ek hoor die preke en ek gaan actually kyk en ek net soveel questions begin kry. Nog altyd questions gehad, maar nou kom die theory, jy weet, met die Bybel en al die goed hier voor my en ek het net soos alles begin question. En toe begin ek ook praat met my kerel daai oor dit en ons was baie oop daaroor en ons soos, wat dink jy, soos dink jy ons is reg, soos dink jy dis wat ons doen is reg, dink jy ons is bound to hell of ons sulke stuff, dit is net honest soos ek het gesê. Toe het ek self en ek het nie eintlik God gesien as iemand wat soos met jou terugpraat of soos jy weet jou antwoord of sulke stuff nie. Maar ek het soos net soos gebid en ek gevra, maar soos what is right and what do you want from me? Soos wat gaan aan? Soos just give me an answer if you exist, you know, soos dan gaan jy obviously vir my 'n answer gee. En soos because maybe I should live according to how you say is best, okay? Toe het ek baie vrae begin vra en toe het soos daar was mense wat soos apparently vir my gebid het en goed. En toe het ek begin mense vertel actually wat regtig aangaan in my lewe en stuff soos dit. Toe was hulle ook baie accepting en baie loving wat ook vir my baie nice was. So ek was soos, dit was my net soos nie wat ek gedink het nie. Dis nie wat ek expected nie, which was very comforting, want ek het 'n regtig bad image gehad, veral because of my past. So dit was my baie cool en al die vrae was naderhand beantwoord vir my. En toe het ek net soos die decision self gemaak. Ek nie vir my nie, ek het actually daai vrae, ek het regtig gevoel asof die Here daai goed spesifiek vir my soos sê. En dan is spesifieke goed wat sal gebeur, wat alles weet align en alles is heeltyd dan dit word heeltyd confirm en my weet, dus die heeltyd dan soos wow, dis 'n bietjie spooky, maar jy weet, ek het gegou with it. Okay. Toe en net van daar af het ek begin met my kerel gesels en ek soos ek dink ons moet dalk net vriende wees. So ek het vir hom gesê, want ek begin al hoe meer dink ek wil actually soos 'n lifestyle maintain wat ek dink hoe ek daai scriptures interpret wat ek gedink het hoe ek hulle interpret het voorheen is nie reg nie, ek sien dit nou en ek dink ek wil actually nou go with it. Wat dink jy? En toe was hy het my gehaat vir soos 'n week, okay. Obviously, ek bedoel, as ek hy was, sou ek ook op my gehaat het en ek sou regtig. Want ek obviously hy het nie dieselfde experience gegaan as ek, so elke persoon sy eie, jy weet, ervaring, whatever is your own conviction, jy weet. Toe was hy kwaad, maar toe later aan kom hy na toe en sê, wel, hy het lang gedink daaroor, soos hy wil saam met my dit probeer. Soos the whole Christian thing, let's try it.
En toe sê ek, okay, away! Kom ons draai. En net van daar af het ek, was het soos the most amazing experiences. Nee, dit was regtig hard. Dit was regtig vir my moeilik. Dit was nie vir my lekker nie. Ja. Dit was vir my glad nie lekker nie, want obviously is jy sexually attracted tot ouens. So, om dit half te deny is nie lekker nie. Dit voel soos ek myself deny, maar ek het besef hoe hy so in other ways gecompenseerd, soos hy het vir my gewys soos hoe hy soek daai intimacy, soos wat jy met ouens kan hê, maar hy wil dit nie sexualize nie. Hy het al die goed vir my gewys en dit was net vir my so mooi, want hy het alles vir my gegee, soos wat hy vir my gewys het, dat hy vir my hierdie vriende gee, want ek het nooit ouens vriende gehad nie, meer al die 3 girls squad gehad. Ja. Ek is 'n klein bietjie te mooi, as jy praat van hy, praat jy nou van soos God, ja. Okay, ek kan dit seker maak. Ja. Ek is excuse. Is dit 'n ander ou of is dit Kan confusing. Dit kan Ja. confusing wees. Okay. Toe, maar ek kon altyd sê, soos nou kerels, maar net en wat ek het nou doen. So hy toe nou op die einde So hy, verlaat. ja. Ek dink ek het hom dalk weggepush, want ek het soos hierdie goed discover en ek was soos, pa, hoekom vang jy dit nie? En ek het nie die persoon respect nie, en ek het net gedink, jy's verkeerd, ek's reg, you better repent for the kingdom, jy weet, al daai goed, jy weet, I'll slap you with the Bible. Toe ek het hom weggepush, maar ek het dit besef eers na die tyd, en toe het ek soos vir hom jammer gaan sê, want dat was terrible van my. Maar in die oomblik het ek gedog, dis die beste ding om te doen. Maar ja, hy's nou fine, maar ons het actually nou die dag gaan koffie vir die eerste keer in 2 jaar, net om te hoor hoe gaan het en alles, dit was awkward. Maar dit was goed, dit was lekker om te hoor hoe gaan het en goed. Want hy het eventually soos gesê, nee, ek het vir hom eventually gesê, luister maar, soos ek voel, jy doen nie hierdie omdat ek het doen. Toe het hy soos kind of nie agree nie, en toe het ons vastgesit, en toe het ons baie daar gestaan. Maar ja. Het is baie interessant is of ek wil nie die woord journey gebruik nie, maar journey, which Ja. it is. There's a lot of ups and downs. Ja. En ek sê nie dis soos every fairy and every moment is beautiful en God is amazing en ek het net hierdie amazing life nou. Dit is reg moeilik, maar dis worth it vir my. Ja, ek verstaan dat dit regtig moeilik is, want vir my ek is trots op die feit dat ek gay is. Dit maak my gelukkig om te kan aanval. Ja. I mean, dit vat obviously tyd om so voor punt te kom by die Ja. okay, ja, nee, hierdie is ek, dit is hoe ek wil wees, dit is hoe ek Ja. myself kan express, en dit is regtig vir my empowering. Soos, en om te dink dat jy net, om te dink dat ek myself in 'n posisie, om in 'n posisie te wees waar jy soos, nee, maar hierdie stem nie ooreen met hierdie nie, en dan moet ek om dit doen nie, en dit is net nogal 'n ongemaklike posisie, en Ja. om daai verskillende spasies of te navigate, moes kompleks. Dit was 'n complicated So, ja, so is jy nou op 'n spasie van resolve, van gemak, of is dit nog steeds soos 'n Dit is baie interessant, dit is baie interessant, want baie daar dink ek, yes, maar sal God my soos my sexuality nou dan verander, of hoe werk hierdie ding, soos hoe werk het, en hoe, ek weet nie, dit is my, ek weet nie, dit is baie confused, dit is baie interesting, maar dit is interesting, want ek het 'n certain way of thinking, en hoe dit moet gebeur, en ek dink, okay, maar ek kom met myself, so ek gaan obviously nou, soos gevoelens kry vir meisies, en minder begin hou van nou, so wat dit. Is jy daai verwag? Dit is wat ek gedink het, okay, maar ek het so gestruggle, ek was soos, maar dit gebeur nie, maar dis weird hoe ek soos nie progress gemaak het, maar soos hoe goed verloop, want dan sal ek myself vind
sonder dat ek dit wil doen, want dit is regtig moeilik. Glo my, jy kan nie jouself dwing om van iemand te hou of jy kan definitief nie. En ek is baie eerlik met myself. Ek is nie iemand wat myself probeer blind nie. Ek is nie deceive of ek is nie soos, jy weet, soos ek is baie realistic. So ek hou ervan om my feite te hê by my en ek wil weet wat gaan aan en ek wil weet wat is die end result en ek wil weet. Jy verstaan wat ek sê? Ek is baie analytical. Maar ek is nie goed met wiskunde of enige akademiese goed, maar ek is analytical. Maar dit is net omdat ek gecheat het in skool vir regtig lank op my toetse. En my juffrou het altyd my gesê, jy teken mooi, so ek net daarmee. Ek dink almal moet jy gaan? Nee, ek kyk net dat alles nog goed verloop daar. Ek is paranoïes dat iets gaan stop dan is ek het nie ervaar Okay. Okay. So dit is interesting, want ek sal myself vind waar ek vir my een vriendin, dis nou Lanai, maar dit moet nou nie vir sê nie, maar ja, maar soos waar ek regtig dink, yes, mas she's a woman and she's so beautiful. Jy weet, dit is amper soos wanneer jy jou ma beskryf, dit is soos, wow, this actually a woman is so beautiful. En dan vind ek myself attracted to that in a more dit voel so right, amper. En nie omdat ek conditioned is om te voel dis right nie, maar dit voel nie vir my so, I don't know, but this is just my experience. Ja, ek wil self wel even mens vaas waar ek is gay en ek was ook prefer dat die gay is, maar dan met spesifieke vriendinne van my waarmee ek baie tyd spandeer, dit is eintlik soos baie close met hulle. Ja. Daar is dis nie soos 'n van 'n seksuele attraction nie, maar dit is 'n emosionele connectie. Dit is in daai soort grond 'n tipe van 'n gemak en soort 'n neiging van 'n man. Ek dink dis jy's omdat mens gay is, dan is daar daai soort what if. Ja. Vraag. Maar ja, dit hang maar af van maar sê te ou en ek bedoel nou nie, ek gaan vir gaan of enige gesê. Nee, dis is my interessant, want ek sal letterlik net staan na en ek sal net, ek vind daar regtig attractive en dan dink ek maar, hoe dit gebeur? Want ek het was lang vriende met haar en ek het nooit dit gedink nie. So, I don't have answers. Ja. Okay. Cool. Ja, ek dink dit was. Dit is 'n sensitive subject. Dit is vir baie mense. Of net daai idee van dit is altyd so nie risky nie, maar nie ongemaklik nie, maar so 'n baie fragile space as dit kom by seksuele oriëntasie en geloof. Dit is noodwendig moeilik om te praat of om dit te express of wat ook al. En ja, dit is vreeslik interessant. Nou, ja. So ek het nie eigenlijk als die idee van soos ex-gay gepraat nie. Dat het baie... Ek het daai term actually is hier soos uitgevind wat het is. Ja, dit is 'n baie komplekse, asook problematische term. Want dit impliseer so baie spesifieke idees. Te doen en dit hang af van die konteks. En het reference baie stuff wat. Ja, so die is altyd positief is. Dis vir my noodwendig moeilik om oor te praat, want dit is iets wat my so like bietjie waard maak, ek sê dit is frustrerend, like ek wil nie sê asof sê hoe durf jy nie, maar dis daar is altyd gevoel, want soos ek verduidelik het in terme van my identiteit, dit is wat my empower, dit is wat my gemakkelijk voel. Konflikterend. Ja. En dis kom my soos thema die is kind of soos, let's just talk about it at least. Dis ook daai, dis juist ek ek sal kyk na queerness en nie gayness nie, want queerness is my interessant. Dis otherness, meer as. Ja, dit is inclusive en
Ja, En as jy in masculinity. daai mindset is, dan dis een van die redes hoekom ek sympatiseer is dit sympatiseer, nee. Soos ek kan verstaan van waar jy kom, ek kan verstaan van van 'n identiteit hê waar daai is wat vir jou empower, but it's still in a sense queer because it's not heterosexual, it's not heterosexual, it's not heteronormative, it's not it's baie meer kompleks. En baie it's baie interesting want baie ex-gays soos wil soos identify word as heterosexual. Maar verwag hulle dat dit gaan gebeur of nee, dis Sien, dit is sowaar is as nee, vra dit. Nee, ek deur om te sê hulle groepeer ek basies almal wat identifiseer as ex-gays is een groepie, dis definite, so dit is nie jammer. Dis of mense moontlik wat identifiseer as ex-gay, het jy noodwendig is dat daar die soort expectation van nou gaan alles normaal wees, normaal in die sin van Alkeen is anders. ja, dis so moeilik om oor te praat. Moeilik om te generalize. Ek het actually 'n interesting program gekyk. Ek sal nie sê dis die beste program, maar dit is 'n interesting program. En ek dink daar's dele daarvan wat goed is. Wat nice is. My husband's not gay. Gaan Google dit bietjie. Dis is 'n voel ek as ek al dit gekyk het. Dis baie interessant want daai mans is getroud, nê? En hulle het vrouens, hulle vind hulle vrouens attractive. En hulle doen dit nou hulle is in die marriages for religious reasons, maar hulle vind hulle vrouens attractive, okay? En dis dit is 'n sign dat hulle classify hulle self as SSA, same-sex attraction, instead of ex-gay of previously gay of whatever, jy weet. So dis hulle sê deur te sê jy is gay of jy kry gevoelens is reference sê dat jy actually in a relationship is met hulle of dit support of soort. En dan dis kom hulle daarvan om te sê hulle het net same-sex attraction, maar dit is net een van soos hulle struggles. So dit was interessant. Dis interessant was Om my program te kyk, dit was soos dis die eerste keer in my lewe wat ek hoor van die SSA. Dus mense laat om goed te brand. Maar hoe anders praat jy van iets sonder om 'n naam vir dit te gee? Maar dit is moeilik want dit is nie alles fit into daai naam se definition nie. But you have to umbrella term it somehow. same-sex attraction. Maar dan wat ook vir my interessant is gay mans wat gelowig is, wat uitgesproken Christene is, maar ook nog steeds seksuele gay verhoudings. Ja, hulle glo basically die scriptures in 'n ander manier. Okay. Want daar's specific scriptures wat sê dis verkeerd in die New Testament, maar dan soos of hulle interpret it differently en dan sê hulle dit verstaan. Dan ek sê nou maar net wat hulle dis wat dis altyd vir my baie interessante topic. Net omdat dit so touchy ook so Afrikaans is so sleg. Ek het altyd religion and sexual identity is the twee most sensitive subject en as jy daai twee saam sit is dit is net soos koppe staan like nee. Dit is probably a sensitive explosion. But it doesn't maar dit is cool dat jy soos jou topic dit is want nie baie mense soos maybe cards or sensitive goed te investigate. But that is what's real and people need to talk about it. People need to be aware about it, especially in terms of queerness. Like letterlik, ek kan in die straat afstap en vir iemand gaan vra
random soos weet jy wat is queer. Meer as nie gaan mense vir my sê, wat bedoel jy? Ja. Is daar nie? Ek is my is daar nie vriende soos nou 'n lelike woord nie, like wat Ja. bedoel jy? Soos, en mense moet sort of Soos educate ons show themselves. queer folk sal dalk aan dink. Queer as fuck. Queer as folk, yes. Ja, ek het nog nie gekyk nie. Ek het net een episode gekyk, maar dit was nie meer so goed nie, so natuurlijk, ek weet nie waar ek kyk nie. Maar, ek het nou die dag van my vrienden actually eerste keer die woord gesê queer, en toe was het soos, what's that? Ek soos, Dit is altyd so. okay, ek kom in, okay, laat ek my verduidelik. Ek gaan dus seker fases wat ek sal kwaad raak. Dit is nie, ek gaan nie vir jou verduidelik nie. Dis jou werk, jy moet weet. Gaan vind uit. Get with it. I get dictionary. Whatever. En dan ander keer is ek net soos Ach, is it in there? Ja, dit moet wees. Ander keer is ek net soos kom weer. Nie almal weet nie. Dis nog praat, jy moet daaroor praat. En That's the challenge, I think, is respecting each other's views and choices. ja, You weet, want ek dink you're losing the plot if you don't respect that person, because it's about the person. You might not disagree, you might not agree with what they're doing, but it's still a person, and you still love that person, no? So gaan jy nou, so Stephen Hawking is, hy het onlangs soos 'n ding gesê oor religious people should be mocked with contempt. Toen was ek soos, maar okay, jy is 'n atheist en ek verstaan hoekom jy dit sal sê, maar is mockery the answer? Dan gaan jy net teen basic human, jy weet, basic human dignity. Verstaan? How can you serve any other party to mock them with contempt? die idee van human is so relatief. Okay, relative to a lot of things. Ja, I mean, dis kan regtig sal But I'm just talking about basic human dignity. deconstruct en Ja. Ek verstaan, jy kan technical raak. ja, ag man. Ek weet nie, ek weet as 'n plek vir soos regtig in diepte inleer spesifiek goed, maar soms voel ek dit is net soos awesome, chill, be nice. Step 1 to 3. 1, chill. Just count to 10. Ja. That's true. Wat doen jy nou? Ek weet nie hoe praat wat ek. Ek het nog geen foto oor so. Okay. Ja. Weet jy, ek nie eens agtergekom wanneer jy foto's neem nie. Ek het nie geleide gemaak. Ek het maar klipharde geleid. Jy is alles net so. O, is ek 'n bietjie te into wat ek sê. Ja, dit is altyd baie interessant om te sien hoe mense reageer wanneer ek foto's neem. Want dis soos Ek mag nie foto's kry nie. ja, natuurlijk. Ek gaan Ek dink dit sal raar cool foto's wees. ek wil eintlik nog by jou hoor. Sal jy my môre beskikbaar wees? Ek is ongelukkig 30 Sondag maybe 30 vir minute. wat. Om na die foto's te kyk. Ja, ek dink ek sal 30 minute as jy sê dis vinnig, ja. Dis nog Want my ma kom van Pretoria die naweek. Vanaand kom hulle gaan hulle daar. Maar ek bedoel ek kan so ek ken nie my soos wat gaan hulle nou doen en wat gaan sy hulle dag doen nie. So kan ek vir jou sê daai tyd. Ja. Maar kom ek sien as ek nou soos by die huis is en ek sien hulle doen ander goed, dan kan ek so dalk jou message as jy oop is, maar Ja. of wat? Nee, asseblief. Ek dis net So obviously moet jy dit doen vir die exhibition. Wanneer is die exhibition? Maandag. Okay. Ja, ek gaan probeer dan. Okay. This is no pressure. Ja. Ek het soveel pressure op vir my exhibition, of ek voel soveel pressure. Almal is mos maar op die oomblik net soos wat gaan aan wat. Ek voel ek doen net alles verkeerd. Ek voel nie soos 'n graphic designer Maar nie. weet jy wat, ek is net soos dis Junie.
dit is Don't have to have everything figured out. is ek is nog redelijk ek is nog eens redelijk as jy Yeah, alles figured out. ja, maar ek kan het nog nie al doen nie. So ek sê dis is proses, dis fine en dis maar hoe dit gaan wees. So ja. Ek kan maar wonder of jy 'n tydjie vind Okay. binne die volgende 2 dae. Ek moet net my reminder stel vir dit, anders gaan ek dit nie onthou nie. So ja. Ek sal my tweede vinger om hierdie verdien. Ek knyp ander dinge trouble op maak. Knyp ek soos die onderkant. Is dit jou eie? Is jou eie drop of nie? Dis 'n departement. Dis my kamera. Ja, definitief. Departement het nie sulke kom. Dis 2 actually. Nee. Ja. Sukkes? Ja, presies hierdie kamera. Nee. Sanste. Ek het al gevra. Wow, dan is dit 'n hiding of a secret of something. Dis baie donker kamer, maar ander weet van dit. Jy moet self met die teen kontak hou. Okay. As jy wil. Want ek wil so graag dit dalk gebruik. Maar dalk wil ek dit net gebruik. Moet ek so staan op die tafel? Moet ek lê op die tafel? Ja. Ek teen die tripod besluit. Want dit moet met my. Okay, so dit sal so 'n halfuur vat, né? Ja. Nee, yes, dit hang ook af. Dit hang maar eintlik af van jou, maar So vir wat soos moet ek soos my opinie gee of moet ek dit kies of hoe werk dit ek persoonlik? Dit is net om dis wel basies soos dis contact sheet. Dit is thumbnails van al die foto's op gaan hê. ja. En dan what am I doing? Ik so irriteerd myself nou. Okay, dis is die contact sheet en dan gaan jy al die foto's sien en dan dis soos Alles op een. ja, dis is 'n geleentheid vir jou om met die foto's te interact en Okay. te respond. Wat is die en van- ook soos editing van soos vatte foto's kies jy vir werk en so aan. Dis nie jy kies wat jy gaan kies nie, maar dit is interessant om te weet. Ja, ek kies eintlik nie foto's nie. Ek doen eintlik nie. Ja. Okay. Ag, dis Cool. Wel, ek gaan kyk so weirdo, maar ek het gaan kyk na jou na soos jy sê wat my studio is. die ding net om soos te kyk what's new there. Okay. Dis baie mooi foto's. Van my een meisie ek het nie eens geweet sy's queer nie. Ek het soos Oh ja. en toe sien ek ook daai selfde dag gaan ek in die dinge in die computer lab en toe sien ek ook sy doen 'n projek oor queer identity of so. Toe was ek net ek het nie geweet nie. Is nog topical weer maar. Ja, ja. en So dis ja, dis en eintlik dit 'n is goeie baie ding. bly. Ja. Excuse. Dis bly. Ek is baie bly. Can bear with me. Adams is kind of op 'n leave tipe ding, want Wat dink jy? ek dink hy sou my ding is gewees het hy sou my gekies het as 'n omdat my topic hy sou my gekies het as 'n ding. Ek maak 'n speculations which is unfair, but ek dink hy is so much my idea van gehou het nie. Okay. En dit sou dalk ek weet nie gebeur het met my academie. Ek verstaan Ek maak speculations so I might be wrong. Maar ek het praat uit previous experience waar hy is bietjie my nie attack het nie, maar dit is maar nie attack nie, nee. Maar hy definitief so pretty clear gemaak. En ja, hy is ek verstaan dat dit intimiderend kan wees. ja, dit was my baie intimidating. Maar ook die man weet waarvan hy praat. Definitief. Wat ook deel van die intimidation is. Ja. Ag, maar
Hy's eintlik baie sweet. Ek kan sien hy is regtig uit 'n good nature, regtig sweet nature. Dis nou net met hierdie topic dink ek nie ek bly dit te stel aan omdat sy dit nie all personal thing is nie. Soos sy nie 'n personal connection tot dit eintlik nie. Ja. It's just an outside view of things wat ek kan van hou, ek dink met academic wise. Met my skryfwerk. Stel ons ook intimideren, maar So ek love her actually. Maar sy is scary oor hoe slim sy is. Het is intens om soms te praat. Ja, maar jy moet slim goed, regtig slim goed sê, maar die goed wat sy sê. Van slim goed sê, is dit soos byhou. baie bewus wees van wat jy sê, en weet wat eintlik beteken wat jy sê. Want so, ek wil dis wat ek bedoel. soms nie doen met stel aan nie, maar ek wil soms in situasies kom wat ek iets sal sê, en dan kom ek agter soos Jy het probably nou so stupid geklink. nee, en nadat hulle sal respond, dan was dit soos Nee. Ja, nee. Ja. Ek is glad nie uit na hierdie ding skryf nie. Wat sê jy, die actual die draft. die ding. Ek wou nie vandag het vir my so 'n bietjie meer hoop gegee daar. Ek ook, so ek met Henty is my supervisor. So ek het hom ontmoet en ons nou so ek 'n feedback kry. Dus ek sê Ek dink ek sou met Henty wou kom werk. dus ek sê okay, cool. Ja, okay. Ek voel dit is dit soms so maklik. Maar dan moet jy daai dag skryf want die volgende dag is just Ek weet nie, maar ek het 'n baie moeilike verhouding met skryf. Soos ek is voel jou. eindeloos procrastinator. Ek moet letterlik vir my Ek voel jou. die tyd Ja. toelaat om te kan procrastinate, so ek begin daal vir die tyd te skryf. Voel jou. So dat ek letterlik 300 woorde kan skryf, baie chuffed voel oor myself en dan YouTube vir die res van die dag. Nee, ek beloof jou. Ek voel jou. Ek is soos die probleem met my is soos ek procrastinate en ek is regtig swak met skryf. Soos ek het nie 'n niche daarvoor nie. Ek weet nie hoe om myself te articulate correctly nie. Academic nie. Oh, okay. Ek weet wat aangaan in my kop en ek weet wat ek wil sê en ek weet dit maak sens in my kop, maar hoe dit flip articulate ek dit in 'n academic way. Dis wat ek moet struggle. Ek is regtig, dis my baie challenging. Ek weet nooit wat ek wil sê nie. So ek kan skryf en dit is altyd nog so akademies, maar dan sit ek daar en dan sit ek 3 woorde en ek sê wat is volgende? Ja, Ek weet nie, kom en na dan my. moet jy kind of 23 bladsye skryf. Hoeveel bladsye moet ek? 8. Is dit 30? Is dit 8 tot 30? 8 tot 12.000 Ek gaan probably 8 skryf. woorde. Ek gaan presies 8 skryf. Ek maak ook vir 8. Dis my benchmark. 7 gaan dalk die eindproduk wees. Nou, Ja, ek hoop vir 8. ek wil ook klaar maak hierdie vakansie. Ja, ek hoop. Definitief. Want dit Sien, is goed. Trek jy skoen uit en dan sit jy skoen presies op die plek waar dit geberg word. Ek trek my skoen uit en los dit waar ek dit uittrek. Ja, maar partykeer is dit baie irriterend om OCD te wees. Of nie OCD nie, maar soos om so particular te wees. Jy irriteer jouself partykeer.